Goeiemôre, ek is Alida Rader en vandag maak ons 'n cheats hoenderpastei. Dis sommer 'n ding wat jy in die aand kan maak wanneer jy van die werk af gekom het, wanneer jy lus is vir daai heerlike hoenderpastei wat jou ma altyd gemaak het, maar jy het net nie tyd daarvoor nie. En ons gebruik klomp vinnige bestanddele om dit reg te kry. Eerstens het ek sommer 'n winkelhoender gevat en hom net lekker versnipper. Jy kan borsies ook gebruik as jy wil, maar ek het sommer die hele hoender net gebruik. Sommie een van daai wat jy koop wat klaar gaar is. En dan het ek 'n bietjie sampioene gebraai met knoffel en suurlemoen en klein bietjie botter. Dit gaan ook by. Dan sit ons winkelkaassaus by. Nou dit is nie iets wat ek baie gebruik nie, maar in 'n pastei word dit regtig net gebruik word om alles lekker klam te hou. Is dit iets wat jy regtig maar aan kan dink. En dis so 'n koppie vol van dit. Dan sit ons so 2 teelepels se serum of creme fraiche by. Net want room maak alles lekkerder. En dan gee ons dit met so 'n klein bietjie sout. Ek het nou gerookte sout, jy mag gewone sout is ook meer as fyn. En dan gee jy dit net 'n lekker roer om alles te bedek in die suurroom en in die kaassous. Dis hy. En nou sit ons dit in 'n bakplaat. Ek gebruik sommer 'n ou blik pastaibordjie. En dan kry hy 'n deegdeksel. Ek het sommer winkel skilverkorsdeeg gebruik. Wat ons nou net hier bo op gaan sit. Maak hom lekker toe. En dan druk ek nou net die kante vas net om hom te seël dat die vulsel nou nie alles uitkook nie. En dan gaan ons gou die oortollige deeg net afsny. Sommer rowweg. 'N Pastei is vir my altyd mooier as hy bietjie rustiek lyk. Hy moet nie te verfynd wees nie. En dan verf ons hom net 'n bietjie geklitste eier. Jy kan melk ook gebruik, maar eier is maar die ding wat ek altyd gebruik. Die eier gee hom 'n mooi glans en dit laat hom regtig goudbruin bak. En dis tog wat jy wil hê, jy wil hê daai deeg moet net te lekker lyk. En dan vir die lekker sit ek nou sommer 'n deegroosie. Dis nou 'n bietjie kitsch, maar my ouma het dit altyd gedoen, so ek's mal oor dit. En ek het sommer sulke blaartjies ook gemaak. En dit verf ek nou ook net dat hulle ook mooi lyk. En dit gaan dan oontoe vir so 20 tot 30 minute teen so 180 tot 200 grade, net totdat die vulsel lekker warm is en die kors bruin en bros is. Ons pastei is nou uit die oondheid heerlik bros en goudbruin. En dan kan jy hom nou opdien. Jy kan dit nou voorsit met soetwortels wat ook al jou hart begeer. Vir meer resepte kan jy nou gaan loer by simply_delicious_food.com of in my nuwe kookboek Kook uit die Hart. Lekker dag.